Goeiemôre. Baie welkom vanoggend. Ek sien daar's nogal baie van ons Engelse mense daarbo. Wie gaan vir ons kan talk? Jy is vas. Domian, kan ek vir jou vra om te talk? Of iemand? Ook vas. Julle gaan volg vir my, is reg? Okay. Goed, so baie welkom vanoggend. Mag die Here vanoggend vir elkeen van julle iets gee wat nodig is. Dit mag vanoggend wees dat jy miskien voel onseker of bekommerd of miskien gelukkig. Mag die Here gee vir elkeen. Goed, so verjaardag hierdie week, kom ons kyk gou wie verjaar. As jou naam nie hier is nie, staan asseblief hierdie week. Goed, vandag het ons niemand. Vandag. Môre, Ivy. Sy is al weg. Goed. Sifinati. Bo is sy. Verjaar ook. Gister. Okay. Kevin verjaar en Amelie hierso by die huis. Flip Viljoen verjaar. Stewano Jantjies. Esther Jacobs verjaar die 11de. En dan al die ou Delabat leerlinge sal onthou. Hein sê met sy wasgoed gaan gooi hy af daar by die ouete huis. Andries Haman is dit die gebaar. Gaan goed met haar, sy word 90. September al. Jene. Sela sê dit is die 12de September. Juffrou Konrade het verjaar 90. Maar dit is nog goed, ons kan vir haar sê geluk. En dan ook Dominee Jan se dogter Henry verjaar die 12de. Nog verjaardag, mis. Die 7de, kom staan maar. Die 7de is verby, maar, hoe is dit die verjaardag? 7de? Jene toch, waar is my kop? Skus. Verjaar môre, staan, dankie. Nog mis. Studente wat verjaar. Baie geluk. Mag die Here seën vir julle en oppas en beskerm en lei hierdie jaar. Baie geluk. Wanneer ons hierdie week bid, en ons gesels met die Here oor alles. Nommer 1. Marie sê, ek moet onthou die manier hoe ons bid. Ons moet besef, ons bid, ons kan vra
vir die Here vereen kan, maar ook vra vir die Here, help vir ons om beter planne te maak, om beter te boer, of miskien om iets anders te boer, weer verander oor die wêreld. Dit is ook tyd om vir die Here te vra, gee en help vir ons met beter planne. Ons hou aan om te bid. Nou vandag is, ek weet nie of julle weet, vandag is internasionaal oor die wêreld, is biddag vir bejaardes. Nou wat is 'n bejaarde? Help. Ou mense. Wanneer is mens bejaard? Wanneer is jy ou mens? Is ek ou mens? Nee, nog nie. Nou wanneer is mens bejaard? Koos, help vir my. Julle is mos geleerd, hè? 80. So ek wil gou vir almal wat voel, hulle is nou al ou mense, sê hulle moet gou staan. Ja, al ons afgetrede mense, mense wat afgetreed, shalom bly, shalom vir mense wat afgetreed, Magiel, ek sien, Magiel sien jy, hy sit nog, hy is nog nie, hy is nog 'n jong man. Silla, jy moet sit. Nog nie. Meneer Minnie sê, hy wil staan, maar kan nie. Ja, maar vandag, nou mooi hoor, vandag oor die wêreld, kerke bid vir julle. Oral in die wêreld, nie eers Suid-Afrika nie. Dit is internasionaal, hoe is internasionaal? Oor die wêreld. So ons, jong mense, kindertjies, kyk op vir julle. Dan sien ons geloof. Daarom julle voorbeeld, julle hier wees. Maak nie saak wat sê nie. Kyk op. Sien. Wil ook glo. Mag die Here vir julle aanhou krag gee. En ons hou ook aan om te bid vir julle. Dankie dat julle deel is van hierdie gemeente. En ook hierdie week, wanneer bid spesiaal asseblief ook Philip, gister geval, hospitaal, rug seer gekry. Nog besig om ondersoek te doen wat fout. So bid vir hom asseblief. En ook oom Piet by Shalom, en daar's nog mense wat miskien bietjie siek is, maar bid spesiaal. Hoof van Shalom was ook hospitaal. Nicholas van Rensburg ook was in hospitaal. Sondag en in die week 2 dae in die hospitaal. So mense in Shalom en hoof, ons bid vir hulle. So ons steek aan kers
Ons steek aan die kers. Hoekom? Sal jy aansteek? That's it. That's it. Ja, Jesus is hier en hy is lief vir die kerk, hy is lief vir ons. So ek wil nou vir jou nooi, net daar waar jy nou sit. Gee alles so binne in jou hart. Kom ons gee dit vir die Here in 'n gebed. Staan. Dit gaan goed met mense wat die Here dien. Gemeente, ek groet vir julle in die naam van ons Vader, ons Verlosser en ons Trooster, die Heilige Gees. Amen. Kom ons staan, loof ons die Here saam. Kom ons staan. Gaan twee sing, eerste Engels, tweede Afrikaans.
is almal hier tesaam, vergader in sy naam, verheerlik hom. Tot die dood was hy getrou, en daardeur is ons nou sy eiendom. Kom ons leef soos wat hy vra, en leer om te verdra, en liefde na te streef. Loof hom, Christus die Heer. Ons is almal hier tesaam, verenig in sy naam, verheerlik hom. Met ons hart en mond en hand, ons kragte en verstand, kom loof ons hom. Ons lewende Gees, laat ons sy kinders wees, en U bo alles eer. Jesus Christus die Heer. Ons vra en ons sê vir mekaar elke Sondag, wie help vir ons om te lewe? Wie help vir ons om keuses te maak? Na wie toe gaan ons as ons in 'n krisis is? Of dinge moet sê of doen? In die gemeente en die kerk sê ons gaan saam na die Here toe. Altyd. Altyd. En dis wat ons ook vir mekaar wil leer en vir mekaar wil mee help. Verlede was dit dieselfde. Mense het gegaan na Jesus toe. Van die begin af, die kerk het gesê, liggaam is Jesus se liggaam. Maar mense het nie verstaan vol dit nie. Veral toe Jesus nog geloop het hier op die aarde. Nie verstaan wie is. En party mense het gesê, maar Jesus moet gekruisig word, omdat hy praat nie reg nie. Hy praat nie die waarheid nie. En toe een persoon wil uitvang vir Jesus, en vra vir hom die belangrikste, beste, die belangrikste wette van Moses in die Ou Testament is wat? Hoekom hulle wil uitvang? En eintlik vir mense wys, Jesus is vals. Hy jok. Jesus antwoord toe die persoon en sê, jy moet vir God lief wees, met jou hele hart, en met jou hele lewe, en met jou hele verstand. Teken jou fokus, alles gaan oor die eer van God. Dis die eerste en die belangrikste vir die lewe. As jy regtig wil lewe, is dit die belangrikste.
Maar daar's nog 'n tweede wat net so belangrik is. En die tweede is, jy moet lief wees vir jou naaste, soos jy lief is vir jouself. Om lief te wees vir mekaar. Om meer te sien van mense as foute of verlede se dinge. Om regtig lief te wees, dis baie keer moeilik. Want liefde is baie keer reguit. Liefde beteken nie, ek steek weg. Liefde praat ook waar. En dit is moeilik baie keer. Daarom het ons nodig vir mekaar, en ons het vir die Here nodig. In alles wat ons doen. Sonder liefde kan die wêreld nie staan nie. Sonder liefde kan die wêreld nie aangaan nie. Liefde is deel van ons lewe, is deel van ons mens wees. As ek vandag vir mense vra, wat belangrikste vir jou in verhouding, mense sal sê liefde. En liefde is verskillend. Dit is soos omgee, help, vergifnis en eerlik. As geleentheid vir jouself om te sit voor die Here. Jesus is hier. En met oop hart te gesels met die Here. In 'n stil gebed. Ek maak nou my hart oop, dat die daarin kan voel. Vergewe my sondes en maak alles skoon. Ek wil graag u kind wees en rein voor u staan, opnuut weergebore. Ek neem Jesus nou aan, vervul nou my wese, die dors by my. Ek weet dat u luister, u spreek my nou vry. Vernuwe my denke, verander my gees, en leer my nou liefde, om soos Jesus te wees. Neem nou my lewe as 'n offer aan u.
heilig dit Here, aanneemlik vir U. Als wat ek is hier, kom ek vir U gee. Wees U nou koning, wat in my regeer. Vervul nou my wese, die dors binne my. Ek weet dat U luister, U spreek my nou vry. Vernuwe my denke, verander my gees, en leer my nou lewe, om soos Jesus te wees. Vervul nou my wese, hierdie dors binne my. Ek weet dat U luister, U spreek my nou vry. Vernuwe my denke, verander my gees, en leer my nou lewe, om soos Jesus te wees. Ons lees saam vanoggend, dis Lukas 17. Jesus besig om vir sy disippels te leer, dit beteken wat om 'n disipel te wees. Dit beteken wat? Om vir Jesus te volg, beteken wat? Maar miskien net voor ons hierdie lees, voor dit is Jesus besig om vir disippels te sê, daar's 'n paar dinge in die wêreld. En miskien mens kan disipel wees van daai dinge. Een byvoorbeeld is rykdom. Dat mens volg soos rykdom en dinge en geld. Daarom vertel hy soos die disippels van die ryk jong man wat gesê het hy het baie dinge en hy het baie geld en sy lewe is regverdig en sy lewe is goed. En toe Jesus vra vir hom, gaan verkoop alles en gee vir arm en volg my, Jesus. Dit was dit moeilik. En dan vertel Jesus van die fariseërs, die mense wat die Bybel geken het, die geskrifgeleerdes, die godsdienstleiers, en sê, maar julle liefde is eintlik meer vir geld en vir status. Hoe status? Status. Hoe sê ons status? Is om belangrik te wees. Ek is belangrik in jou oë. So Jesus sê vir hulle fariseërs, geld en belangrik in ander mense se oë is vir julle belangrik, julle volg dit. En terwyl Jesus nou praat met disippels, toe begin hulle 'n vraag vir Jesus vra. Want die disippels besef, dis moeilik. Dis moeilik om dan te volg vir Jesus. En toe vra die disippels vir Jesus wat? Die disippels of die apostels het toe vir Jesus gesê en gevra, help asseblief vir ons om nog sterker te glo.
Afrikaans ander vertaling sê, gee vir ons meer geloof. Bedoel, wie kan doen dit? Toe het die Here Jesus gesê vir hulle, as julle so klein bietjie geloof het, so klein soos 'n saadjie van 'n groot boom, dan sal vir julle vir daai boom kan sê, boom, staan op en loop weg. Trek jou wortels op, loop in die see. As julle disippels geloof het, so klein, so bietjie, julle kan dit doen. En toe vertel die Here vir hulle nog 'n ander storie. En hy sê, voorbeeld, storie. As een van julle het 'n slaaf, nou in die tyd, mense het gehad, mense wat gewerk het en behoort het. Sê maar ek was baas, ek het slawe. En slawe, werksmense moet doen wat ek sê. Hoekom? Werksmense behoort aan my. Ek eienaar van mense. So slawe behoort aan 'n ander persoon en moet doen wat sê. So as een van julle net so slaaf wat gewerk het en op die plaas en die skape opgepas het, die hele dag gewerk het en dan in die aand terug by die huis. As jy baas was, jy sal sê vir slaaf om te doen wat? Sal jy vir slaaf sê, kom sit hier, eet? Sal? Nee. Nee, sê Jesus, in die tyd het dit nie gewerk so nie. As jy hoof is en slaaf behoort aan my, kom. Ek gaan sê vir slaaf, gaan berei voor aandete, net soos 'n goeie slaaf moet doen. Die werk is nog nie klaar nie. So werk, want ek is die hoof, ek is die eienaar van slaaf. En die slaaf moet doen. Tot ek hoof klaar eet en drink. Daarna kan slaaf gaan rus en self eet. Interessante storie. So die hoof sê nie vir slaaf, dankie nie. Hoekom? Want slaaf weet wat om te doen. Die slaaf weet. Hy verwag. Baas moet sê, dankie. Nee. Hoekom? Dit is normaal vir slaaf om te doen. Nog interessant. Jesus sê toe vir sy disippels, julle disippels is dieselfde soos slawe. Wanneer julle doen wat ek vir julle sê, dan doen so. Dan julle moet sê, ons het gedoen wat ons moet doen en ons dink nie dat die Here ons nou moet sê dankie of betaal of nee. 'n Slaaf werk nie so nie. So, wat sê Jesus? Help gou vir my. Wat hoor ons?
vir my so 'n bietjie interessant. Jesus besig om te leer vir die disippels. Die disippels vra meer glo. Jesus sê vir disippels, dis eintlik verkeerde vraag. Jesus sê vir disippels, ek wil vir julle 'n storie vertel. Julle nodig meer geloof nie. Julle is net soos die storie sê, so slawe. 'n Slaaf verwag, as ek slaaf verwag, hoof moet sê, "Wow, jy is so goed, jy is so belangrik." Nee. Slaaf doen omdat weet ek behoort aan hoof. 'n Slaaf weet ek behoort aan hoof. 'n Slaaf weet hoof is belangrik. Slaaf weet dinge wat ek doen nie vir myself nie. Doen dit vir wie? Vir die hoof. Jesus wil vir sy disippels leer, alles wat 'n disipel doen, gaan nie oor my eer nie. Gaan nie oor my belangrik nie. Maar wie is belangrik? Hoof. En wie is ons hoof? Wie? Jesus Christus. Dit verander dinge vir ons denke. Die Here wil vir ons sê, ons dink baie keer ons is so belangrik. Ek is so belangrik. En dit kan gevaarlik wees. En Jesus wys dit vir sy disippels, om by jouself te dink, ek is so belangrik, dis gevaarlik. Die lewe is nie vir my om my sterk en julle En dan wys die Here dit vir die disippels op maniere. Kom ons kyk gou. Die Here wys vir sy disippels die gevaar van besittings. Hoe's besittings? Dinge, nee, eiendom. En hy sê, kyk en hy vertel die storie van die ryk jong man en ook die fariseërs. En ook die ryk man en Lazarus, die arme man. Julle onthou, bietjie Sondag terug. As ek slaaf, hoof, geld en besittings, wat gebeur met my? Sien ek arme mense raak? Sien ek ander mense raak? Belangrik om vir mekaar te sê, onthou, besittings en geld is nie fout nie. Maar wanneer ek so slaaf en ek behoort, en ek voel belangrik omdat ek geld het, ek is meer belangrik as omdat ek het geld, ek het eiendom, besittings, dan ek lewe so. Ek lewe op manier wat eintlik trap ander mense. Ek sien nie raak arm nie. Ek sien nie raak mense wat swaar kry nie. Want ek behoort aan myself verrykdom.
Jesus leer en sê, gevaarlik. Tweede, partykeer mense dink, ek is belangrik oor die dinge wat ek doen, die wette, soos fariseërs, wette, ek is goed, julle is nie so goed nie. Daarom Jesus altyd besig met fariseërs, die slim mense, godsdienstleiers, vir hulle te sê, julle wil belangrik wees in mense se oë, julle moet oppas. So wanneer ek dink, ek is belangrik omdat ek het geld, ek is belangrik omdat ek het wette, godsdienst, ek is so goed, is gevaarlik. Die derde wat Jesus verduidelik vir die disippels en sê, en hy weer wys na fariseërs, na godsdienstleiers. Hoekom? Want godsdienstleiers doen dinge omdat wil belangrik wees. Dat ander mense moet sê, wauw, geloof goed, wauw, julle geloof is so, kyk wat doen, elke dag bid, elke dag, wet is so goed, wauw. As ons dieselfde fariseërs, dan doen ons dieselfde. Wat mense van my dink, dit is so belangrik, daarom doen ek, maar eintlik, ek wil belangrik, ek belangrik. Nie die Here nie, ek. En dan vertel Jesus nog 'n storie oor 10 melaatses. 10 mense wat siek is. En al 10 die Here seën en maak gesond. Al 10. 10 weg. Hoeveel het omgedraai? Kom, dankie sê, 1. 1, draai om, kom, hier. Sê, Jesus, dankie, ek gesond. Hierdie een persoon, kultuur, nie Jood nie. Samaritaan, Samaritaan, beteken eintlik slegte kultuur, mens. Kom sê dankie. Toe Jesus vra, waar, hoeveel gesond, hoeveel 10, waar is ander 9, waar? Weet nie. Jesus sê vir die persoon, jy eer vir God. Jou geloof red. Daarom vir oggend boodskap, geloof beteken baie dinge. Maar vir oggend hoor ons ook, geloof beteken om die Here te eer, in alles, alles wat ek doen, alles wat ek het, al my rykdom, al my verstand, al my vaardighede, alles, my hele lewe is in dankbaarheid teenoor die Here. Dis nie belangrik, jy is so belangrik, of jy is so. Dit sê eintlik vir ons hier in die gemeente, ryk en arm,
ontvang alles tot eer van die Here. My lewe is om die Here te eer. Alles wat ek doen. Daarom hier is daar nie vergelyk nie. Ons kan nie. Ons kan nie sê hier ryk of arm of man of vrou. Hier, Jesus Christus binne-in. Almal. Alles wat ek ontvang, is om te lewe tot eer van die Here. Kom ons help vir mekaar met dit. Geloof is nie iets wat ek het nie. Dis nie soos, en daarom dink ek, wil Jesus sy disippels leer, as julle geloof het, miskien kan sê vir jouself, o, ek is so groot en so sterk met geloof. Dat dit oor myself gaan. Oor myself. Dis nie myself nie. Wil Jesus leer vir ons. Geloof gaan nie oor ek wat so sterk geloof het nie. Geloof gaan om vir die Here te sê dankie en te eer. En alles. Kom ons help vir mekaar hierdie week. Here, alles wat ons het, ja, ons maak foute. Partykeer ek kyk arme mens en ek loop verby of dink selfde, nee. Partykeer kyk kultuur verskil. Ek sê hou nie van kultuur. Kom Heilige Gees en maak ons sterk. Kom en lei vir ons en help vir ons om vir U raak te sien in alles. Alle mense. En bewaar vir ons van onsself, ons eie ek so belangrik. Vergewe ons dit. Ons wil vir U sê vanoggend, ons eer vir U en ons wag. Amen. Daar's geleentheid vir offergawes.
Goeiemôre broers en susters. Ons program vir die week, Maandag 3:00. Ons geestelike spanleiers. Ons bespreek geestelike sake en dis ons geestelike leiers. Die aand 6:00, lewensruimte groepie, biduur. En geloofsvorming jaar 1. Ons sal nog seker maak by Henny, maar ons is doop by pastoor Henny se huis, ons sal seker maak daarvan. Dinsdag oggend 8:00, Woester se geestelike span wat bymekaar kom, bespreek sake van Woester en vir die week. Dinsdag aand dagbestuur 6:00 vergadering en doen voorbidding ook vir die besluite wat geneem word. Woensdag Kleuterkerk hier 7:30. Die oggend 7:30, ja. Ekskuus. En dan jeugdiens die aand 5:30, ook hier by die gemeente. En dan 7:30 jong mense groep. Dis 'n groepie waar, dit word ook by pastoor Henny se huis gehou. En donderdag 5:00 Shalom biduur. En 5:30 geloofsvorming jaar 2 hier by die kerk. Vrydagoggend 10:00, almal welkom, ons herwin plastieksakke, moenie mors, wil die natuur bemors nie, bring dit hiernatoe en ons bring dit hier na die kerk toe, bring dit na Santi toe en ons werk daarmee van 10:00 af, mense is welkom te kom ondersteun, ons brei, maatjies, bakkies, julle kan kyk hier voor in die portaal voor julle huis toe gaan. Al die mooi goed wat gemaak word. Kom ondersteun die projek, julle is welkom. En dan Sondag die 13de is ons erediens hier. Dis ook miskien vir die skool, ons het ook die advertensie gestuur, daar's die jeugweek by Drosdui. Hoe's Drosdui? Drosdui. Want ek weet hulle is die donkieskool, of die donkieskool, nie. Jeugweek, ek dink is die 14 tot 16, dis 3 aande, waar hulle 'n program het vir die jeug, so almal is welkom. Miskien kan ons, dit is van 7:30 af, en as ons kyk, miskien reëls vir busie of iets, om die jeug saam te neem vir die week. Die tema is, ek is. Ek is. Die tweede, baie belangrike naweek vir Woester, en almal van ons is genooi. Lang terug, hier was 'n man, in die apartheid, hoe is apartheidsjare, hier was 'n bom hier Woester. En die man wat gedoen het dit, wie? Naam is Stefan Kutse. Was gevang, was ook tronk, bekeer. Nou help kultuurgroepe, mense Suid-Afrika om te versoen. Hy wil kom besoek Woester. Al ons kerke het genooi. Dis naweek, die Vrydag aand. Hy gaan spesiaal gesels met mense wat seer gekry het met die bom. Saterdagoggend 10:00 tot 12:00, vroue tee. Die middag, manne saam, ons gaan ook eet iets, 3:00 tot 5:00. En Sondag 20, gesamentlik diens, 4:00 die middag. Waar?
moedergemeente. Belangrik vir ons teenwoordig. So ek wil vra, kan kies, miskien die manne, maar miskien die Sondag, maak groot groep saam, sal tolk, sal seker maak almal verstaan, dat ons ook wys met ons lyf, wil versoen. Suid-Afrika genoeg baklei, genoeg. In naam van beweging, leef liefde. Nou, tyd Suid-Afrika woester, lewe liefde. So kontak vir my, stuur name vir kerkraad, maar ook asseblief, dan gaan ons saam. Dan is ons besig met kursus vir pappas. En ons kyk bietjie strategie, beplan toekoms oor ons jeug, vra almal wat wil, bietjie betrokke by jeugprogramme van die gemeente, name vir my asseblief. Kom, ons staan. Mag die liefde van God ons Vader en die vergifnis van Jesus Christus ons verlosser en die saamwees van die Heilige Gees met elkeen van julle en ook met my